Goeiedag. Ek hoop het gaan goed met jou. Ek hoop dis wel met jou siel. Te midden van al die uitdagings en die omstandighede waarin jy jouself bevind. Na aanleiding van ons presidentse afkondiging het ons besluit om die volgende stap te nemen in die functionering van ons gemeente. Op 4 oktober wil ons weer begin met dienste in die teatro. Om 8:30, 10:30, een Engelse preek. En tijdens hierdie dienste is daar een geleentheid vir al ons kinders, Meso en Imkids, om ook hulle afsonderlijke bijeenkomste bij te woon. Hierdie bijwoning kan net geskied indien jy registreer. Dit kan online gebeur, en indien jy nie online kan registreer nie, kan jy ons skakel. Een week voor die tijd kan al reeds begin word met die registraties vir die bijwoning van hierdie dienste. Hierdie dienste sal volgens regulasie geskied, deep cleaning sal geskied, hygiënische skoonmaak tussen die dienste, die gebruikelijke dra van die masker, afstand wat gehandhaaf moet word, hande wat gesaniteerd moet word, al hierdie goed sal geskied. Hoë kontak activiteiten sal ook vermy word. Een inlichtingstuk is beskikbaar, digitaal, wat meer van hierdie inlichting deurgee. En soos wat ons belangrike inlichting ontvang, sal ons aanhou om dit vir julle deur te gee. Ons wag vir die publikasie van die gazet, wat vir ons baie meer detail riglyne volgens die wet sal deurgee. As jy enige navraag, is jy welkom om ons te kontak. Daar is nog onsekerhede, en dit gaan dalk bietjie deur mekaar wees. Maar ons bou die vliegtuig, soos wat ons vlieg. In gesprekke met baie van julle het ek agtergekom dat daar van ons is wat teen die aanvang is van dienste om nou te geskied. Onthou net, die aanlyn optie bly beskikbaar. Daar is van ons wat onseker is. Miskien val jy in 'n hoë risiko kategorie. Dit is iets wat jy in jouself sal moet uitklaar. My ma is een van hulle en ek het haar aanbeveel om nie te kom nie. Maar nou dink ek, as een mens nie na jou ma geluister het toe jy kind was nie, dan gaan sy nie na jou luister as sy oud is nie. Dis nou een van daai. Maar dan is al van ons wat vir die aanvang van dienste is. Ek was gekontak 'n week na die aanvang van grendeltyd. Deur een van julle wat gevoel het, dis onkonstitusioneel. Ons moet betoog, ons moet rebelleer, ons moet aangaan met ons reg om te aanbid en by mekaar te kom. Wel, daai tyd het nou aangebreek. Ons gaan begin daarmee. Persoonlik is ek diep dankbaar dat ons dit kan doen. Ek het 'n voorbehoud gehad rondom die tydsberekening, maar ek is reg. Dit hou risiko in, maar dit hou ook groot geleenthede vir ons in, om dit nou te kan doen. Daarom is ek versigtig opgewonde om die nuwe realiteit, die nuwe wêreld wat vir ons voorlê, te verken en agter te kom wat die Here nou wil doen en waarheen hy ons wil vat. So, daar is dit. Baie dankie aan almal wat hande gevat het deur hierdie tyd en nou nog steeds vir dit wat vir ons voorlê, wat op soveel maniere gee, bid, sodat ons saam hierdie reis kan onderneem met die Here om vir hom te leef en vir hom te werk. Totsiens.